Hallo julle, dit is weer ek, juffrou Marcia. En soos altyd is ek hierso, saam met my maatjie Sunny, sê hallo, om vir julle 'n story te lees. Vandag se story se naam is Jesus en Saggeus. 'N Story uit God se woord, die Bybel, soos gevind in Lukas 19. Eendag het Jesus deur Jericho gegaan. Dis 'n stad wat lank tevore verwoes is. Dit was nou herbou en baie mense het daar gewoon. Tussen hulle was daar 'n man met die naam van Saggeus. Waarskynlik het die ander mense nie van Saggeus gehou nie, omdat hy belasting van hulle ingevorder het. Saggeus het 'n deel van die geld vir die regering gestuur, maar 'n groot deel vir homself gehou. As belastingbeampte het Saggeus baie ryk geword. Sy huis kon maklik die grootste en die mooiste in die buurt gewees het. Maar hy was ook baie kort. Nie kort aan geld nie, maar kort aan lengte. Saggeus het nooit so lank soos ander mense geword nie. Toe Saggeus hoor dat Jesus in Jericho is, wou die klein belastingbeampte die man van Nasaret, wat beweer het hy is die seun van God, graag sien. Maar die skare was groot en die mense lank. Saggeus het 'n idee gekry. As hy voor die skare kan kom, in 'n boom kan klim wat oor die straat hang, sal hy dalk vir Jesus kan sien. Saggeus het in 'n wilde vye boom geklim, in 'n gemaklike mik gaan sit en vir Jesus gewag. "Ek sal van hier af goed kan sien," het hy moontlik gedink. "Ek sal hom kan sien sonder dat hy my sien." Saggeus kom gou af. Die klein belastingbeampte kon nie sy ore glo nie. Jesus het onder die boom gestaan. Jesus het na hom gekyk en hy het na hom geroep. As Saggeus verras was om Jesus na hom te hoor roep, moes hy verstaan gewees het om toe Jesus sê, "Ek moet vandag in jou huis tuis gaan." Saggeus het so vinnig afgeklim, hy het amper uitgeval. Saggeus was in die wolke omdat Jesus sy huis wou besoek. Maar die ander mense het nie daarvan gehou nie. Hulle het beswaar gemaak omdat Jesus 'n sondaar soos Saggeus wou besoek. Jesus het 'n totale nuwe lewe vir Saggeus gebring. Saggeus het gesê, "Here, ek gaan die helfte van my goed vir die armes gee. En waar ek iets van iemand afgepers het, gee ek dit verdubbel terug." Jesus was bly oor Saggeus se nuwe lewe. Hy hou daarvan as mense wegdraai van sonde af en doen wat reg is. Jesus het gesê, "Die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore is." Daardie dag in Jericho het Jesus vir Saggeus gevind. Ek hoop julle het ietsie interessants geleer vandag. Dit is baie meer belangriker om 'n goeie mens te wees en om te sien na ander as wat dit is om goeders en geld te hê. Ek hoop julle het 'n baie lekker dag verder. Sê bye Sunny. Bye.